Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel, deel 70. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Java, Suwan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Sou jy belangstel in enige van die boekpakkette of bybelpakkette of net enige informatie nodig hê of 'n vraag self het, kontak pastorika per WhatsApp 072-367-124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Baie welkom by ons weeklikse aktuele tiener reeks, wat sê die Bybel? Die Bybel verwysings, hoe om kinders en tieners uit die woord te onderrig. Jog, en ons kry interessante leringe rondom die skrifte wat hier gebruik word. Gisteroggend sin, wel die hele week sin, was soos die Engelsman sê, totally powerful, halleluja. Spreuke 13 vers 9 tot 25, ek glo nie ons gaan deur dit alles kom nie. Maar ons gaan met dit werk tot waar ons kom, maar dit help jy ons hartloop net deur die goed, soos 'n skottel water wat jy uitgooi nie. Dit beteken niks nie, maar dis hoe ons Bybel gelees het al ons lewe lang. Ek het eintlik 'n baie snaakse vergelyking getref, 'n skottel water wat jy uitgooi. Hy val in die sand en hy is weg. Nee, dis nie wat dit moet wees nie. Die woord moet die lig op ons pad wees en die lamp op ons voet. Dit moet soos heuning in ons mond wees en bitter in ons maag. Hoekom? Want wanneer hy hier val en hy begin ontkiem, dan moet dit nie net sommer soos heuning wees nie. Net omdat die pastoor sê, of die predikant, of die priester het sê, of jy ook al. Nee, dit moet my hierso werk, laat dit my hierso maak dink, so dat ek kan die woord ondersoek. Spreuke 13 vers 9. Koning Salomo sê, die lig van die regverdige brand vrolik. Met die lig van die regverdige brand vrolik. Nou meen ek dat die regverdige loop met 'n liggie of 'n torch, flitslig. En hy sê batterye is alright of sy olietjies is alright. En nee, dis nie wat dit is nie. Hy sê dat die lig, ek en jy is die lig van die wêreld. Ons skyn uit in 'n donker wêreld. Ek sê altyd, ons moet die woord lewe. Hoekom? Want dit is soos 'n bottel, hy het 'n label op. Hy het 'n kennisgewing op. Dit help nie, hy sê woestersaus op die borrel en as tamatiesaus binne nie. Dit is groot moeilikheid as jy hom oopmaak. So op die einde van die dag, ons moet lewe wat ons spreek. Ons moet lewe wat ons sê. Nou papi en mami, nou dis hier waar die riem 'n bietjie dunner gesny word. Ouma, oupa, jy kan nie die hele dag vloek en skree en te kere gaan en vir jou kleinkind sê hy mag nie vloek nie. Mami, bring vir ons die rooi peper, ons het klein Jannie se mond vol peper gooi. Maar oupa vloek net so. Jy leer hom dan vloek, oupa. Jou lig moet skyn. Die lig van die regverdige. En wanneer ons kinders groot maak, moet ons as regverdiges doen. Hulle wie se fondasie ook die ouers, die oumas en die oupas ook gelê en gebou is die fondasie op die rots van Jafashua of die rots Jafashua. Nie hooi en stoppels en goud en geld en klere en karre en al, dis nie waarop gebou word. Op die ewige lewe, op die woord, op 'n standaard van die Bybel. Die lig van die regverdige brand vrolik. Hulle sê nou ons het jol partytjies en sy partytjies en nee, die vrolik is blydskap. Jy met my praat, jy kan met my praat net wanneer jy wil. Ek is altyd opgeruim, ek is altyd vrolik. Hoekom? Want ek het 'n blydskap in my. Ek weet ek sterf, gaan ek hemel toe. Is nie swart galag nie, omdat ek hemel toe gaan nie. Ek is nie swart galag omdat ek bang is om dood te gaan nie. Nee, ek is vrolik in dit wat ek in lewe. Ek is excited in dit wat ek preek. Ek is vrolik en excited en lewendig in dit wat ek bedien en vir my mense leer. En dis dieselfde met u.
Jy moet nie, en ek sê, ja, vis, en die Bybel sê, ek maak nie so, en ek maak, nie, daar is niks verloor. Ek die vorige, ek dien jou van meer as 50 jaar. Meer as 50 jaar. En in my hele lewe was ek nog nooit swartgallig geweest. Ek was nog altyd vrolijk in hom geweest. Want het was altyd een blydskap om hom te ken. Wat een voorreg. Hy sê die lig van die regverdige brand vrolijk, maar die lamp van die goddelose gaan dood. Nou wat sê dit hier so? Die goddelose het nou een lampie, hy het nou nie olie, nou gaan sy lamp. Nee, dit wat uit hom uit is vir ons stel is om te skyn. Dit gaan nie dood nie, dit bring die dood. Die goddeloos is, gaan meer goddeloos word, die Bybel sê so, Openbaring 22, daar by vers 12, vers 15, hy sê, die wat skoon is, gaan skooner word, en die wat veilig is, veilig word, so die goddelooser gaan meer goddeloos word, het is wat daar staan, maar die lamp van die goddelose, gaan dood, in terme, dat hy bekeer hom nie, hy wil hom nie bekeer nie, hy wil in sy sonde lewe, nou ek kan nie as 'n ouer, as 'n goddelose lewe, en my kinders as iemand in die woord groot maak. Jy moet die woord preek, jy moet het lewe wat jy preek, of wat jy wil hê jou kinders moet doen. Beskryflik interessante woord. Vers 10. Vermeteltyd gee net getwis af. Dis hierdie argumente wat in die huise is, elke dag. Vermeteltyd. En baie keer van hierdie vermeteltyd, nou moet julle jong mense maar bietjie julle seatbelts vasmaak, kom juist van julle tieners af. Julle raak vermetel, omdat julle die grensposte of die boundaries wil bly uitskuif. En wanneer jy ouers dit nie wil toelaat nie, dan raak jy vermetel. As om veel eerder die minste te wees en terug te staan. Sê, alright, kom ons probeer dit dan. En dit keer toos af. Dit wil oorsaak argumente. Ek het 'n ding geleer, baie vroeg in my lewe, 'n gesegde wat sê, twee harde klippe kan nie maal nie. Een van die twee klippe moet bietjie sagter wees as die ander een. As altoe die klippe hard is, dan beskadig hulle mekaar. Vermeteltyd gee net twis af, maar by die wat hulle laat raai, is wysheid. Ons luister weer, vermeteltyd gee net getwis af, maar by die wat hulle laat raai, is wysheid. Jy moet die ouers laat raai, nou wat gaan nou gebeur, hoe nou? Dis mos, Engelse woord is, dis exciting. Nou wat ons hier sien met koning Salomo, is hy trek al die tyd vir ons die parallel. Hy sê die een ding, hy wys die ander ding. Dan sê hy die ander ding, dan sê hy die ding. Hy speel die reg en die verkeerd teen mekaar af, die hele tyd. Al die tyd. Weet jy hoekom? Want as jong mense dink ons nie aan die goed nie. En koning Salomo was verskriklik lief vir jong mense en vir kinders. Hy sê, my seun, my dogter, vergeet die dinge, die onderwysing van jou vader nie. Moet nie vergeet wat hulle jou geleer het nie. Dis vir hom belangrik, kinders en tieners. En dis hoekom die spreker van Salomo het terug verskriklik baie te doen met kinders en tieners en jong mense. En as ons, en natuurlik die ouers ook, en as ons daai kan toepas in die opvoeding van ons kinders, dan moet ons suksesvol kan wees in die opvoeding van ons kinders. Hy sê in vers 11, goed wat uit niks verkry is, word minder.
Gaan kyk die ouens wat die lotto geslaan het in die ou. Daai ou koop vir hom 'n Ferrari en hy koop 'n 3-story huis en hy lewe soos 'n ryk man en as hy weer sien, dan bly hy weer waar hy gebly het. En net alles, en is eintlik the laughing stock of the town. Want toe hy alles gehad het, het almal gedink hy is nou die man. En dis wat hy sê, goed wat hy niks verkry is, word minder. Maar hy of sy wat met die hand by mekaar maak, wat werk vir jou goed, kry altyd meer. Daar is 'n skrifgedeelte wat sê, as jy nie wil werk nie, moet jy ook nie eet nie. Nou daar is verskillende maniere van werk. Vandag is daar, dis nie soos in die ou tyd waar jy moes 'n pik kap en jy moes stene bou en jy moes stene maak met jou hand nie en nee, vandag is daar elektroniese werk en daar's ander werk, maar jy moet steeds werk. Jy moet jou brood verdien. Prof, wat doen jy? My arbeid is totaal en al in die bediening van die woord. Totaal en al. My afhanklikheid is geheel en al van Vader Jahwe af. Ek en pastorika. Toe ons die bediening begin het, ons het nie die bietjie geld wat ons gehad het, het ons dit mee begin. Ons het sekere toerusting kan koop wat ons nie gehad het nie. Maar weet jy wat? Hy is die voorsiener van alles wat ons doen. Jy geprof, maar jy het 'n lekker job. Regtig? Weet jy wat? Hier by 9:00 in die aand gaan slaap jy. Daar's die een aand wat ek 'n pastoor hier, sy partykeer nog later as ek. By 12:00, 1:30, 1:00, 2:00 het hang af. En 8:00 in die oggend dan, sy's 7:30 aan die gang, ek is 8:30 aan die gang. Wie sit daai tipe ure vir 'n baas in? Ek probeer net 'n ding sê. Die Bybel sê die arbeider is sy loon werd. En dis hoekom Vader vir ons sorg. En dis hoekom hy vir hierdie bediening sorg. En dis hoekom hy mense gebruik om die bediening te seën finansiëel ook. En ek preek nie geld nie asseblief man. Ek sê net vir jou. Hy's 'n waarmaker van sy woord. Hy sê en hy sê hierso, as jy uit niks uitkry nie, gaan jy dit uitmos, want dit was te maklik. Ek meen, die dokter het vir my gesê 3-4 maande terug, hou op preek vir 6 maande. Moenie preek vir 6 maande nie. Jy maak jou stem seer elke keer wat jy preek. Ek probeer net meer rustig wees. En ek weet, daar's ander wat bid. Ons gebruik heuning en woestersous en verskillende goed. Ek het spuit goed wat ek in my keel inspuit. Wat die dokter voorgeskryf het. Maar ek kan nie die bediening los vir 6 maande nie. Wat van die mense wat betrokke geraak het? Wat van die mense wat gered is? Daar's 'n nood vir die woord. Al wat ek sê, Jahwe sal ons die krag gee. Hy sal die genesing bring. Hy sê waar 2 of 3 saamstem oor saak, so sal dit wees. En ek dank Jahwe vir almal wat bid vir hierdie bediening en ook vir my spesifiek met my stem en vir pastorika. Maar Vader help ons dat ons besig wees met sy woord tot hy ons kom haal die dag. So ons werk, dit wat jy met jou hande by mekaar maak, daar sal altyd meer kom. En dit gaan nie oor accumulation in die skure in nie. Het gaan oor die koninkryk van Jahwe. Hy sê, as blydskap oor een siel in die hemel, wat tot bekering kom. Hy sê in vers 12, 'n uitgestelde hoop maak die hart siek. Een ouer bly sy hoop uitstel. Weet jy wat sy filosofie het ek? En ek het dit op Pastorika geleer. Daar's nooit 'n beter tyd om iets te doen as nou nie. Jy moenie vir haar sê ons gaan dit môre doen of oorhoor nie. Sorry, daar is nie 'n môre nie. As daar vandag genoeg tyd is, dan gaan ons dit vandag doen. En as jy genoeg tyd het, dan doen ons helfte van dit vandag, dan doen ons môre die ander helfte.
Dis wat die woord sê. Hy sê bekommer nie oor die dag van môre of oormôre nie. Terwyl die son skyn, kom ons doen dit. En dis hoekom ons al die tyd en die ure insit. En aangaan. Ek weet nou op die oomblik, hoe laat is dit? 25 voor 10. En hier is nou nog 'n hele reeks opnames wat ons nou gaan maak as ons klaar is. Maar weet jy wat? Dit gaan oor die liefde van die koninkryk van Jehovah. Ons doen dit nie vir 'n beloning op die aarde nie. Ons beloning is in die hemel. En wanneer ek sien siele kom in en ek hoor siele kom in. 'n Ysgestelde hoop maak die hart siek. Jy bekommerd jou verniet. Maar 'n wens wat uitkom is 'n lewensdroom. As jy kan wens, dan is jy 'n droom. 'n Tiener sonder 'n wens is een wat maar net rondploeter. En dis hoekom ons altyd sê, en ons het gehoor in die wetenskaplikes wat ons mee gepraat het, in vorige uitsendings, kry vir jou iemand wat jou mentor is. Kry vir jou iemand, die Engelse woord het 'n woord wat 'n idol is, wat jy sê, daai sanger of daai sportman of daai apostel of daai persoon wat in die Bybel geleef het, of dis die apostel wat ek praat van die ouens vandag wat hulle apostels noem en profete noem. Kry vir jou iemand wat jy, ek wil in Engels gebruik sê, wat jy wil kopie. Wat jy sê, dis my lewensdroom. Dis wat ek wil behaal. Ek meen, ek was 'n lightie. Ek het altyd met my hande gewerk. Van baie jongs af. En toe ek besef, ek wil 'n ambagsman word, was my begeerte om 'n ambagsman te wees. En ek het dit gejaag met alles wat in my was. 4 jaar my ambaggehaarde. 4 jaar en 6 maande. Toe is ek klaar. Toe so gaan ek 'n treuthuis skryf. So ek wil vir u vra. Wat jaag u na? Nie aardse goed nie. Maar wat hy so sê. Een uitgestelde hoop maak die hart siek, maar 'n wens wat uitkom, iets wat jy oordroom, is 'n lewens droom, 'n lewensboom. Dis iets wat 'n lewensboom is, iets wat gaan vrugte dra. En dis wat die belangrikste is. Is eendag dat ons tieners, dit wat ons in ons tieners en ons kinders en ons jong mense belê, eendag 'n lewensboom wees wat vrugte aanwys. Nie klein, ronde, ou, geel perskies nie. Nee, verskriklike vrugte. Hoekom? Want ons het verskriklik tyd ingesit en gebed ingesit en gebestee in ons tieners en ons kinders se lewe. Nou ja, die naweek is alweer hierso. Mag dit vir u 'n wonderlike dag wees verder. Mag dit vir u 'n wonderlike naweek wees. Kom ons lewe en ons spreek die woord. En julle tieners, geniet julle lewe. Maar woord sê, Prediker 12 sê, weet dat ek julle oor al hierdie dinge in die gerig gaan bring. So as jy jou lewe geniet, doen dit soos wat die woord het bepaal. Maranatha, Jehovah kom weer, halleluja.